Welkom bij Fadi Spoor. Stefan is altijd lekker hier samen met jou. Dankie dat ik hier kan wees. En ons het vir Helmut van Jaart hier bij ons vandaag. Voor ons begin, voor ons met hom aangaan. Ek sien hier die boek bij ons in die winkel. Ek sien hom op die rakke. Vertel my bykie van hier die boek. Ja, Anke, jy het hom inderdaad op my kantoortafel gekry. Hy is nou so week of wat is hy op die rakke beskikbaar. Die boek is eindelijk gemik. Op die buitenlandse mark, Africa Sportsman Magazine, dit is ons, ek kan maar sê, dit is ons eie, ek kan het voor in die ding opzien, ek en Henny, ons editor-in-chief, ek weet nie wat die rechte Afrikaanse woord is, is altijd wat lang begin sê, maar in elk geval, ons het so rikkie terug, jaar en half terug, Tom Pelle om een braaivlees vier, paar brandewijn in die hand, toe sê die ons van, jes, wat maak ons een boek, ons korte medium om te adverteer, ja, adverters, plaaslike ons, ja. met jag adverts wat gesê, asseblief man, ons korte lekker leesboek. Kom, julle ouens weet mos hoe dit doen en nog so 2-3 brandewyne later, daar is die boek op die rak geweest. Ja, so dis waar dit begin het. Dis alle goeie idees. Dis waar alle goeie idees begin. Sê my, en in die buitenland? Is die vijfde uitgawe, hy hardloop, hy loop soos stroop in die buitenland. Dit is ons tekenmark, ons wil graag buitenlandse lesers bereik om Suid-Afrikaanse outfitters so besighede te probeer bemark. Was eintlik ongelooflike goed in Suid-Afrika ook doen. Wonderlik. Ja, almal wil 'n buffel skiet. Wonderlik. Ons sal die boek later bespreek. Ja, Helmut Steiler, welkom. Dankie Stefan. Ons kom al 'n paar jaar en is my so lekker om jou bietjie vanaand hier op ons show te hê. Ons wil bietjie gesels oor julle oor die maatskappy waaraan jy aan stuur van die skip is. En ja, die Sporting Supply, so welkom hierso en vals om 'n weg vertel bietjie vir ons kykers waaroor en ja, dit gaan bietjie van julle groot handelsmerke wat julle het, hoe lank julle al hier is en waartoe die besigheid op pad is. Dankie Stefan, ja, is lekker om hier te wees, Hanke. Jati, alhoewel ons so 6 jaar terug begin het, Stefan, het ons regtig eers die afgelope 4 jaar groot in die ding ingegaan. Ons het klein begin, so 6 jaar terug, borde opgesit. Ons het met 1 of 2 klein handelsmerke begin, wat gegroei het tot dusver in groot handelsmerke. En so die laaste 4 jaar dryf ons die ding baie hard. Ons het handelsmerke soos Smith & Wesson, Hornady, Smith alleen is 'n ding op sy eie, nee, dis 'n groot ding. Dis 'n groot ding. Ja. Is 'n hele kategorie op sy eie. Jy weet die Night Force wat baie goed doen vir ons, klomp ander lyne soos GRS, wat kolwe maak, Aimsonic wat die silencers is, jy weet van Swede af. Savage. Dis een van die ouste handelsmerke. Dis een van die ou handelsmerke, baie na my hart. Baie goeie gewere, jy weet, baie van die manne, en ons gaan nou bykie oor die gang challenge gesels, en so, jy weet, wat tees dan met die geweer skiet, en goeie sukses bereik het. Jy sê nou, na in die jaar, 90% plus van die ouens wat kyk, sal weet dat ek lang by Safari Outdoor betrokke was, en dit wat ek van retail, die bykie wat ek ken, het Helmut my geleer, maar, hy probeer my ook leer, maar is moeiliker. Dit is moeiliker. Marco van die kerk, die CEO van Outdoor Investment Holdings, was laas week op ons show gewees. En ons praat nou specifiek al oor van technisch, hoe oud die ding is. Maar ek meen, van hierdie producte, kom saam met Willem, was laas maand hier gewees. En ek dink, dit is een hele groter ding wat in mekaar steek is. Van hierdie handelsmerke is ouer as wat die term en ja, die oud is. Vooral soos Night Force en Savage en eigenlijk. Dit is longstanding verhoudings. Ja, hoe baie van hierdie handelsmerke begin het, is dat, jy weet toe Willem, jy praat nou van toe Safari en Outdoor begin het, het hulle begin om die product in te voer op kleinskaal. Jy weet, dit was nie eers in die land gewees nie. En die behoefte het net ontstaan van die verbruiker af, van ander handelaars af, jy weet, om die product in die markt te kry en beskikbaar te kry in die hele Suid-Afrika. En dit is basis hoe in Jati tot sy bestaan gekom het. Ons moes hier die handelsmerke begin diens op 'n groot skaal. Hoor jy, Helmut, op die punt, wat is die plan voor en toe? Ons sien mekaar elke handelskou en goed is wat daar is en ou, jy weet, ou loop mekaar raak en jy vraag maar wat gebeur, maar wat is die plan? Ek meen, julle ouwens is daar om uit te brei. Ek meen, julle is ouwens wat handelsmerke source in die buitenland en dan vir die plaaslike mark, het sy wat sy klein handelaar ook al beskikbaar stel, as ek reg? Verseker, Stefan. Ek meen, ons wil die markleier wees in hierdie industrie. Daar is nog goeie handelsmerke daar buiten wat die ou onder jou vaandel wil inbring. En jy wil wat jy het, wil jy natuurlijk uitbrei en beter maak. Is daar ietsie op winne in die pipeline wat jy mag van praat of nog nie? Op hierdie stadium nie, Hanke. Mag jy nie praat nie of is daar nie in die pipeline nie?
Okay, maar zeker ietsie van beide. Kijk, een mens hou nooit op soek nie. Nee, natuurlijk. Maar ou probeer ook altijd wat je het beter maak. Ja, jy probeer het verbeter, jy probeer het... Weet, kom ons, ek hoor wat jy sê, kom ons los die, ja. Kom ons los die bezigheid so bykie. Ja. Vertel ons bykie, jyself is een baie actieve jachter en ek weet jou twee dochters jag ook. Vertel ons om een bykie van jou, wat het jy gedoen hierdie jaar, wat het jy al geskiet, wat verkies jy, wat, vertel ons bykie iets. Hanke, ek is maar een biltongjachter wat op geleentheid altyd saam met, ek hou daarvan om saam met pelle te jag, ek kry uit die aard van die bezigheid geleentheid om saam met verskaffers of kliënte te gaan jag, wat altyd baie lekker is. Ons doen een familiejag of twee, elke jaar jy dan net verwys na my dochters, is my baie lekker om tyd saam met hulle in die veld te spandeer. Gewoonlik as ek hulle vir een jag vat, jag ek jieself nie. Mens, dit is amper lekkerder vir my om saam met hulle te... Ek is meer opgewonden as in die boks. Nee, so dit is, dit raak so deel van jou. Dit is die betaalslag waar dit is. Die betaalslag waar die probleem raak, want jy begin nou vir drie mense betaal en nie net een nie. So, maar ja, ons was in die Noordkaap, ons was in die Karoo gewees, ons was al in die Bosveld, so lekker. So, maar een paar lekker jachten gehad. Hoor die, ons, Hanke, jy sê nou, los die bezigheid, maar ek wil nou nog een ding of twee vraag, ek wil gaan oor die gong, Stefan. Oor die gongskiete, nee man, dit is nou weer een ding wat vir my een bykie na van die hart, ek is een groot jachter, ek hou vir die jacht, maar ek het ook oor die laatste klompe jare, omdat ou met dit geconfronteer was met al die handelsmerke en waar ook dier die retail vandaan gekom het is dis een ding wat by ons baie betrokken geraak het, en jylle is een van die hoofborge, en die deel is die hoofborg, by een baie prominente gongskie die laatste twee, dit is nou die derde jaar. Vertel gauw vir ons een bykie daarvan, ons het nou in ons Augustus uitgawe, is daar een nice artikel oor die gongskie, maar vertel ons bykie, Helmut. So as ek het vinnig kan opsom, die gong challenge is maar die breinkind van Willem en sy span in Safari, hy het na ons toe gekom 2 jaar terug en gesê, ons wil hierdie gong challenge doen, wil jylle betrokken raak, en natuurlijk, ek meen, dit is, ons producte val mooi in lijn daarmee, jy weet, Night Force, Savage, GRS, allaai goed, ja, Nasler, Honne, die, baie even van die klein goed, so, wat ons gesê het is, 2 jaar terug, ons begin om in George, baie suksesvol gewees, ons het 2 gedoen, en laas jaar het die manne vir ons gesê, maar die behoefte is hierbo, allemaal wil nie afrij nie, kom ons doen een hierbo, en het was een baie, baie groot sukses gewees, ons was vol gewees. Ja, die artikel is in die Augustus uitgawe, jylle kan self al lees, maar ek weet, ek dink die eerste keer waar daar 50 gongspanne van 4 ingeskryf is. En ook jylle die ouders het deurgedruk in die dag, ek dink het was een absolute sukses verhaal. En net laaste ding voor ons gaan, ek wil gauw, daar in die Augustus uitgawe is een artikel oor die Brownings op. Ja. En ons het een sekere visie oor hoe jylle kliënte waar die klein handelaar is en sy salespersone hanteer en wat jylle visie is hoe om die product in die ouwens handen te kry. Vertel gauw bykie vir ons, jylle het my uitgenooi na so'n dag toe na die dag. So, Stefan, ek meen die enigste manier hoe mense jou product kan verkoop is dat hulle die product moet gebruik. So, dit is iets wat ons meer wil doen voor en toe. Ons het nou begin so rikkie terug doen, soos jy sê, met Browning. Ons vat die seilspanne daar toe, ons laat hulle met die gewere skiet, ons laat hulle die kleren aantrek, hulle het wonderlijke kleren, ek meen nie danke van die kleren aan, en ons geef hulle in die veld opleiding, en die ouwens geniet het baie. En is dit beide halgewere en jaggewere? Halgewere, jaggewere, die kleren, die... Honde. Die goed soos oormolwe, al die type van goed, ja. Ja, ons het iets wat op ons kalender is, wat jy my nou weer gevra het, is die 224 Welkery. Ja. Wat ons een skiedag voor beplan, jy weet, en die ouwens doen moeite daarvoor, hulle kry die rechte ouwens in, die kundiges op die gebied om die goeders te toets, en so vir die publiek die rechte goed terug te gee. Maar hoor jy, ons tyd is laai, Helmut, vreselijk dankie dat jy ingekom het, ons waardeer het regtig. Dankie jylle, ja. Ek sien uit naar die paar goeikies wat nog vir ons voorlee die jare. Jagseisoen is op sy kop, Augustus maand is hier, daar is nog een paar weke oor, maar dankie jylle ingekom het. Ja, dankie, cheers jylle, ja, dankie. Mooi nou, lekker aan, en Hanke, ek sien jou volgende week, donderdag aan, 7 uur, van die spoor. Cheers jylle.